Vandag is donderdag 5 Junie. Baie welkom by vandag se luistermeditasie. Die teksgedeelte waarby ons vandag gaan stilstaan is enkele verse uit Eksodus 2, vers 23 tot 25. Jy is welkom om jou Bybel by die gedeelte oop te maak. En dan wil ek jou graag nooi om saam met my tot rus te kom. Jy kan dalk ook 'n kers aansteek. Kers is maar bloot 'n simbool wat ons help om in die oomblik eintlik in 'n ander tyd in te beweeg. 'n Tyd van stilte, 'n tyd van intentioneel draai na God wat jou inwag. Al 'n paar keer sommer net lekker diep asem. En herinner jouself met elke asemteug dat God se asem in jou is, dat dit jou lewe gee. En dan wil ek jou graag nooi om in hierdie oomblik bewus te raak van God wat teenwoordig is. En terwyl jy so doelbewus in die Here se teenwoordigheid is, wat is die karaktereienskappe van God wat in die oomblik sommer net vir jou uitstaan? Of wat is dalk die gedagtes van God wat na jou toe kom, die prentjies, die metafoor wat veral in hierdie oomblik vir jou uitstaan van wie en hoe God is. Ontvang dit vir 'n oomblik en dink daaroor na. En nou wil ek jou nooi om God toe te laat, hierdie God van wie jy bewus is, om ook nou na jou te kyk, jou raak te sien vir waar jy vandag is. Jy kan nie op 'n ander plek wees as waar jy net is nie. Laat God toe om jou ook raak te sien in jou naaktheid en eerlikheid en ervarings en emosies waarmee jy op die oomblik is. Laat God toe om in sy liefde na jou te kyk. Here, dankie dat ek in hierdie oomblik by U kan wees. Na U kan kyk, kan toelaat dat U na my kyk. En vir 'n oomblik net kan rus in U teenwoordigheid. Ons lees in Eksodus 2 vers 23. Die Israeliete het nog steeds gesug en gekreun onder die swaar werk. Hulle geroep om hulp het tot God opgegaan. God het hulle gekerm gehoor en aan sy verbond met Abraham, Isak en Jakob gedink. Hy het die nood van die Israeliete gesien en dit ter harte geneem. Ek gaan dit vir ons 'n tweede keer lees. Luister sommer net wat in die gedeelte jou opval. Wat van God sien jy raak? Hoor jy? Die Israeliete het nog steeds gesug en gekreun onder die swaar werk. Hulle het geroep om hulp en dit het na God opgegaan. God het hulle gekerm gehoor en aan sy verbond met Abraham, Isak en Jakob gedink. Hy het die nood van die Israeliete gesien en dit ter harte geneem.
Wat in die gedeelte val jou op? Wat hoor jy? Wat ontdek jy in die woorde? Dink vir 'n oomblik hieroor na. Hier is veral 3 woorde in die gedeelte wat my opval. God het gehoor. Hy het die gekerm van die volk gehoor. Dan lees ons hy het aan sy verbond gedink wat hy met hulle gesluit het. 'n derde woord is en hy het hulle nood gesien. Hy het gehoor, hy het gedink en hy het gesien. Maar dan volg die laaste gedeelte wat my veral raak. En dit is waar die skrywer sê, hy het dit alles gehoor, daaroor nagedink, hy het dit gesien, en toe het hy dit ter harte geneem. Hy het dit ter harte geneem. God het na die volk gekyk en hy het hulle gekreun, hulle geroep, hulle hulp gehoor. En hy het aan sy verbond, sy trou met hulle gedink. Hy het gesien hoe swaarlik ry. En dit het sy hart ontroer. Hy het dit ter harte geneem. As God na jou kyk op hierdie stadium, jou storie, jou ervarings, jou lewe, jou werk, jou verhoudings, dit wat jou dag vol maak, besig maak, die interaksies waarbinne jy staan. Wat dink jy gebeur met God? Wat hoor hy? Waaraan laat dit hom dink? Wat sien hy? En wat doen dit aan sy hart? Laat jouself toe om vir 'n oomblik by hierdie gedagtes te vertoef. En as jy daaroor nadink vandag, dat God jou hoor, dat sy troue verbond aan jou vir hom belangrik is, dat hy jou raak sien en dat hy 'n
dat hy geroer word deur jou lewe, dat dit sy hart raak. Wat is daar wat jy vandag vir die Here wil vra? Praat eerlik met die Here hieroor. Here, dankie dat U my hoor as ek praat. Dankie dat U my hoor as ek dink. Dankie dat U my hoor in onuitgesproke woorde en gedagtes. Dankie dat U my sien, ook daar waar ek self nie eers kan sien nie. Dankie dat U my menswees ter harte neem en dat dit U hart raak. Help my om vandag ook oor U te dink. Help my om ook na U te luister. Help my om U ook vandag raak te sien. En help dat my hart ook vandag deur U hart geraak word. As ek hierdie dag verder instap in die verhoudings waarin ek leef, op die plekke wat ek kom, die mense met wie ek te doen kry. Ek bid dit in U naam. Amen.